Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, U oë deurloop die hele aarde om diegene kragtig te ondersteun wie se hart onverdeeld op U gerig is. Wat 'n wonderlike bemoedigende woord. Maar U wat die kenner is van die harte en ook deur grond wat in ons lewens aangaan, U is die een wat ook sien watter swart verborgde dieptes daar is in ons hart. U weet van die afgodery in ons lewe. En U weet, Hemelse Vader, hoe eiewillig ons is in ons diens aan U. Hoe ons U naam soms aanroep en dan is dit ydelheid. Hoe slordig ons met U rustig omgaan. Hoeveel haat ons in ons hart koester en hoe ongehoorsaam ons is aan die gesag wat U oor ons gestel het. En dit gaan nog dieper in die swart verborgde dieptes in wanneer ons dink aan ons oortreding van die sewende gebod. Wanneer ons voor U moet bely, Hemelse Vader, dat ons gedagtes en U gedagtes rondom 'n kuise lewe nie altyd dieselfde is nie. Ons bid, Hemelse Vader, vir die vergifnis van daardie sonde. Vergifnis vir al die begeertes wat ons het na dit wat nie aan ons behoort nie. Vergifnis vir al die getuienis wat ons afgelê het, die vrome woorde wat ons gespreek het, maar wat nie die waarheid is nie. U ken die swart verborgde dieptes van ons hart. Ons beroep ons op ons Here Jesus Christus aan U regterhand wat langs U staan en skitter in al sy heiligheid. Ons beroep ons op die een wat geen sonde gedoen het nie, wat net die waarheid gepraat het. Ons beroep ons op diegene, op die een wat vir ons ingetree het en nog steeds vir ons intree. Ons bid Hemelse Vader in sy heilige naam dat al sy beloftes ook hier, dat dit hier bewaarheid sal word. En U ken elke een van U kinders wat hier is. En U weet watter spesiale beloftes hulle op staat maak. Dat U hulle sal help in hulle lewens, dat U hulle sal help om weer rigting te bring daar waar daar nie rigting is nie, om weer herstel in huwelike te bring in gesinslewe. Dat U hulle sal help, Hemelse Vader, om weer getrou te raak hier in U huis, die samekoms van die gelowiges. Genadige God en Hemelse Vader, ons bid vir die gees van ons Here Jesus Christus en mag hy kragtig in ons midde werk ook vanaand. Kragtig in ons midde werk om ons harte en ons verstand en ons gedagtes in te stem op dit wat U vir ons wil sê uit U woord uit. Mag ons groei in die geloof en mag ons groei in kennis en mag ons groei in ons vreugde ook daar waar ons vanaand die erediens in oënskou neem en die heilige Sabbatdag wat daarmee saamgaan. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing kom uit die Nuwe Testament, uit die brief aan die Hebreërs. Ons lees die brief aan die Hebreërs, die 3de en 'n gedeelte van die 4de hoofstuk. Hierdie is die Here se woord, kragtig om ons ook in ons lewenstoestand aan te spreek. Hebreërs hoofstuk 3 en hoofstuk 4. Daarom, heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping,
Let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis Christus Jesus, wat getrou was aan hom wat hom aangestel het, net soos Moses ook in sy hele huis, want hy is meer heerlikheid waardig geag as Moses, namate hy wat die huis gebou het, meer eer het as die huis. Want elke huis word deur iemand gebou, maar hy wat alle dinge gebou het, is God. En Moses was wel getrou in sy hele huis as dienaar, om te getuig van wat nog gespreek sou word. Maar Christus as seun oor sy huis. En ons is sy huis. As ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onwrikbaar vashou. Daarom, soos die Heilige Gees spreek, vandag, as jy sy stem hoor, verhard jy harte nie soos in die verbittering, in die dag van versoeking in die woestyn nie, waar jy vaders my versoek, my beproef het, en my werke 40 jaar lang gesien het. Daarom het ek vertoorend geword op daardie geslag, en gesê, altyd dwaal hulle met die hart, maar hulle het my wee nie leer ken nie, sodat ek in my toren gesweer het, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Sorg daarvoor, broeders, dat daardie miskien in een van julle 'n bose en 'n ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Want ons het deelgenote van Christus geword, as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou. Omdat daar gesê word, vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie soos in die verbittering nie. Wie was dit dan wat gehoor het en hom verbitter het? Was dit nie almal wat onder leiding van Moses uit Egipte gegaan het nie? En op wie was hy 40 jaar lang vertorend? Was dit nie op die wat gesondig het, wie sy lyke in die woestyn geval het nie? En dan weet hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsaam is? En ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Laat ons dan vrees, dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou, dat het nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het. Want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het, daarom het ek in my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan, alhoewel sy werke van die volgrondlegging van die wêreld al volbring is. Want hy het ergens van die 7de dag so gespreek, en God het op die 7de dag van al sy werke gerus. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan. Terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag, as hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê is, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Want as Josia aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie. Daar bly dus 'n sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke soos God van syne. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en het dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murf, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het.
Dit is die Here se woord, ons lees tot sover daaruit. In antwoord daarop sê ons saam met hierdie geleese gedeelte behandel ons Sondag 38 van die Heidelbergse Katekismus die vraag: wat gebied God in die vierde gebod? En dan die antwoord: God wil ten eerste dat die woordbediening en die godsdienstonderrig in stand gehou word. Ook moet ek veral op die rustdag ywerig met die gemeente van God saamkom om die woord van God te hoor, die sakramente te gebruik, die Here openlik aan te roep en die Christelike liefdegawes te gee. Ten tweede moet ek elke dag van my lewe van my bose werke rus en die Here deur sy gees in my laat werk. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. Ek herhaal dan ook net vers 9 van hoofstuk 4 uit die brief van die Hebreërs. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Broers en susters, in die eerste gebod leer ons dat die Here 'n unieke God is. In die tweede gebod het ons gehoor dat hy 'n unieke beeld het. In die derde gebod word sy unieke naam aan ons voorgehou. En in die vierde gebod lees ons dat die Here, ons God, 'n unieke dag het. Daar's egter 'n opvallende verskil tussen die eerste drie gebooie en die vierde gebod. Die eerste drie gebooie is, jy mag nie gebooie. Die vierde gebod is 'n jy moet gebod. 6 dae moet jy arbei, maar die 7de dag moet jy rus. Christus se opsomming van die wet in Matteus 22 is ook 'n jy moet gebod. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Jy moet die Here jou God lief hê. En omdat jy hom liefhet, sal jy sy geseënde en sy geheiligde dag onderhou. Ons kan verder gaan en sê, omdat jy hom liefhet en verlang, innig daarna verlang, om daardie ewige Sabbatsrus in te gaan, om in die drie enige God tot rus te kom, daarom sal jy self die rusdag onderhou. Dit sal vir jou 'n vreugde en 'n plesier wees. Dan sal jy bereid wees om teen die gry in te gaan, teen die gang van die wêreld, teen diegene wat God se rusdag haat. Nou leer ons uit die geskiedenis van die wêreld dat daar al verskeie pogings was om God se rusdag af te skaf. In die 18de eeu het die aanstigters van die Franse revolusie die 7-dagse werkweek probeer vervang met 'n 10-dagse werkweek. Die kommuniste in die ou Sowjetunie het ook die 7-dagse week probeer afskaf. Die wêreld wat ons vandag ken, het dit nog nie probeer afskaf nie, maar dit word andersyds deur hulle so vol gestop, al voller en voller met werk, sodat ons, soos die volk destyds in Egipte land, weer verslaaf kan word. Of hulle stop dit vol met nietige afleiding. Daardeur dreig dit nog steeds om die kerk van die Here te betrek deur hulle ydelheid. En daarom het ons vanaand in die brief van die Hebreërs gelees. Die brief van die Hebreërs roep die volk van God op. Ons kan 'n paar verse aanhaal in die verband. Die Here roep God se volk op om des te meer ag te gee, om nie weg te drywe nie. Om die roep van die hoop vas te hou, om tot die einde toe daaraan onwrikbaar vas te hou, om nie hulle harte te verhard nie, om nie agter te bly nie. Hulle word opgeroep om op mekaar ag te gee en ten bloede toe weerstand te bied, teen die sonde weerstand te bied. Die sonde van die oortreding van al God se gebooie.
maar in besonder ook die Here se vierde gebod. Min dinge gee die Satan en die wêreld groter vreugde as om die teken van God se rusdag te vermink en te besoedel. Die Here het in sy rusdag vir ons 'n teken van sy trou gegee. 'N Waarborg dat hy nie die werke van sy hande sal laat vaar nie, dat hy sy skepingswerk sal voltooi en dat hy wil hê dat sy verbondsvolk met hom in daardie skepingswerk moet deel, dat die verbondsvolk hulle saam met hom sal verlustig in die werk van sy hande. Dink daaraan dat die Here jou God hierdie skepping in 6 dae gemaak het. En op die 7de dag het hy gerus. Op die 7de dag het hy saam met die mens om daarin verheug. Te meer nog dat ons ook sal verlustig in die herskeppingswerk van die Here Jesus. Dat ons ook vreugde sal vind in die verlossingswerk van die Here Jesus. Dis die strekking van die tweede weergawe van die vierde gebod, soos ons dit vanaand uit Deuteronomium 5 gelees het. Jy moet dink daaraan dat jy 'n slaaf was. En dat die Here jou God jou daar vandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm, en daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Nou eers na die koms van Christus verstaan ons die volle omvang van die vierde gebod. Want hy, Christus, is meer heerlikheid waardig geag as Moses, so het ons gelees. Nogtans, ten spyte van Christus se werk, waarsku die brief van die Hebreërs ons dat ons reis na die beloofde land, na die ewige Sabbat, nog nie voltooi is nie. Dat ons ons steeds moet beywer om daardie besonderse rus in te gaan. En daarom waarsku die brief van die Hebreërs ons ook saam met die vierde gebod om nie die onderlinge byeenkoms te versuim nie. Dit lees ons in hoofstuk 10. Eendag in die week, eendag van week tot week, eendag is daar 'n dag waarop die stamme op God se bevel hul feesdag hou. Dit is die dag deur God verkore, die feesdag aan hom toegewy. Op die rusdag sien ons die opmars van die Here se kinders, 'n magtige beweging van God se gees. Hier in die erediens huis ons die vaandels van die naam van die Here tot sy roem en tot sy heerlikheid. Hier styg die gebed op vir sy oorwinning en hier roep ons hom aan in ons nood. Die Here gee ons weekliks 'n wonderlike geleentheid om van ons bose werke te rus, om deur sy gees in ons te werk. En dit is die voorspel tot daardie wonderlike ewige Sabbat. Hoe kan ons nog vra of wonder wat ons moet doen op hierdie dag? Dat ons met psalms uit vreegebore ons in die God van heil verbly. Sal 'n kort erediens in die oggend daarvoor genoeg wees? Sal 'n bietjie katkesasie daarna ons gewetens sis? Of sal die namiddagse predikasie uit die belydenis ook onderhou word? En hoekom sal ons nie ook die weeklikse Bybelstudie daarby voeg nie? Die broeders en susters wat my vra, die wat vra, waar in die Bybel God die tweede erediens beveel, daardie broeders en susters verstaan nog nie die vierde gebod nie. Die wat my vra, mag ons maar op die Sondag swem of tennis kyk of TV kyk, daardie broeders en susters verstaan nog nie die vierde gebod nie. Want die oomblik as ons begin om die Here se dag met allerlei ander dinge vol te stop en ons is nie besig met die Here nie, dan is ons nie besig om ywerig saam te kom nie, dan is ons nie besig om die Here se woord ywerig te soek nie, dan is ons nie besig om ons in God se genade te verlustig nie. Die rustdag is nie 'n kwessie van dit wat ons nie mag doen nie. Dis 'n kwessie van dit wat ons moet doen, of anders gestel, dit wat ons dikwels nalaat om wel te doen. Is geen wonder dat die prediker
van hierdie Hebreërbrief so sig nie. Wat hy elders skryf, hoewel julle almal vanweë die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens die eerste beginsels van die woorde van God aan julle moet leer. En julle weer 'n behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Die vaste spys is vir die volwassenes, vir die wat die geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar dat die volmaaktheid voortgaan, sonder om die fondament weer te lê. Dis Hebreërs 5. Hoor jy wat hy sê? Deur gewoonte geoefen. En terecht bring die katechismus die instandhouding van die woordbediening, die instandhouding van die teologiese skole, die kwestie van Christelike onderwys, direk in verband met die vierde gebod. Dit kan ons nie anders nie. Ons roeping begin hier in die gemeente. Ons roeping begin hier die woordverkondiging in stand te hou. Die bron van lewende water moet vrylik vloei. Almal wat dors het, moet weet waar hulle dors geles kan word. Maar geliefdes, ons lees in die profesie van Esegiël hoofstuk 47, dat daardie water by die drimpels van die tempel uitstroom, dat het deur die tempelmure loop, dat die water van enkel diepte tot heephoogte opreis, sodat daar geswem in kan word, dat daardie water 'n menigte bome voed, en dat daardie bome vrugte dra, en dat daardie vrugte nie sal opraak nie. En dat daardie water uiteindelik in die Soutsee inloop, en dat die water van die dooie see uiteindelik daarvan gesond word, en daar sal 'n menigte visse wees. En alles sal lewe waar daardie stroom kom. Selfs die stinkende morasse en kuile sal deur hierdie water gesond word. Die implikasie van die onderhouding van die vierde gebod vir die samelewing is voor die hand liggend. Die maatskaplike probleme waarmee ons in hierdie land sit, waarmee ons volksgenote sit, is direk toe te skryf aan die verwaarlosing van die vierde gebod. Die bron van lewende water is verwaarloos en in sommige gevalle selfs toegestop. Ons het die woordbediening verskraal tot 'n private aangeleentheid, 'n tradisie om onder ons te hou en te bewaar, knus en netjies hier een kant, waar ons nie aanstoot sal gee nie. Waar ons dan ook ons kinders oorgee aan die staatsskole en dan 'n skietgebedjie opstuur dat hulle tog in die hande van 'n Christen onderwyseres sal val. Dit mag selfs iemand van 'n vreemde godsdienst weet, solank dit net 'n Christen is. Ons het ons huisgodsdienst oorgegee aan sewende laan lewenslesse. In die rustdag lê die kragbron nie net vir alles wat ons in die lewe doen nie, nie net vir elke ander dag van die week nie, maar ook vir ons reis na die sabbatismos. Dis die Griekse woord vir die ewige sabbatsrus. Dis die ewigdurende vreugde, wat ook in die lesers, aan hierdie lesers in die brief van die Hebreërs voorgehou word. Ek verwys in besonder na hoofstuk 12, want dis die eindpunt van ons geloofsreis deur hierdie lewe. Daar staan, ten slotte sal ons kom by die berg Sion. Ons sal kom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10,000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van die eerstgeborenes, wat in die hemele opgeskrywe is, en by God, die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament. Dis die ewige sabbatsrus wat ons belydenis van praat. Dis die sabbatsrus waarna Hebreërs 4 verwys, sabbatismos. Die sabbatsrus, die ewige sabbatsrus, is 'n ander woord as die ruswoord wat telkens in ons skrifgedeelte gebruik word. Hebreërs 3 en 4 gebruik 'n woord katapausis. Sabbatsrus, sabbatismos, maar dan is daar die ander woord katapausis. Hulle staan nie teenoor mekaar nie. Dis eerder 'n verskil van minder
en meer. Dis eerder 'n geval van die rus wat met die katapauses begin het, sal eendag in die sabbatismus volëindig word. Die eerste Josia van die ou verbond bring die rus van die beloofde land. Die betere Josia van die nuwe verbond, Jesus Christus, hy bring die ewige rus, die sabbatsrus van die nuwe hemel en die nuwe aarde. In die pauses van die eerste woord hoor ons reeds die aard van daardie rus. Dis 'n pause, 'n verademing, 'n onderbreking. Die katapauses hou verband met die mens se stryd, sy moedevolle arbeid, sy swaarigheid. Maar die sabbatismus wys hier na die ewige sabbat, die rus sonder onderbreking. Daardie sabbat sal ewig wees in die sin dat dit sonder onderbreking sal wees. Geen spesiale dag nie. Die ewigheid is dan spesiaal. Die ganse aarde sal dan die Here se heiligdom wees. Die natuur sal sy tempel wees. Alles sal huis wees en alles sal tuin wees. Die uitverkore en die verheerlikte mensdom sal die bruid van die bruilof wees. Ons sluit af met die profeet Sagaria se uitsig op die ewige sabbatsvrede. Hy skryf: In die dag sal die klokke van daarop die klokke van die perde staan heilig aan die Here. En die potte in die huis van die Here sal wees soos die komme voor die altaar. Ja, die potte in Jerusalem en Juda sal aan die Here van die leerskare heilig wees. En almal wat wil offer sal kom en daarvan neem en daarin kook. Die gewone kookgereedskap sal dan heilige gereedskap wees. Die gewone moeitelose arbeid sal dan tempeldiens wees. En die alledaagse, die elke dagse dinge sal dan mooi en edel en verheerlik wees. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en hemelse Vader, en nog krap ons maar op die oppervlakte rond van hierdie wonderlike heerlikheid wat U vir ons laat opteken het. Ons bid dat daar eerstens by diegene wat dit hoor 'n verlange sal ontstaan om by die Here te wees. 'N Verlange sal ontstaan na daardie ewige sabbatsrus. 'N Verlange sal ontstaan om voor die Here te mag staan in alle geregtigheid, geregverdig deur die bloed van ons Here Jesus Christus. Ons bid dan, Hemelse Vader, dat U ons sal verder lei in ons besinning en oordenking en ons optrede, elkeen van ons in ons hart, ten opsigte van ons samekomste, ten opsigte van die onderhouding van die erediens, ten opsigte van dit wat ons nou reeds hier ervaar. Genadige God en Hemelse Vader, en dan mag U naam daardeur verheerlik word. Mag die naam van U Seun Jesus Christus, en daar is geen ander naam wat met sy naam vergelyk nie, mag sy naam daardeur verheerlik word, tot die eer en die heerlikheid, tot die koninkryk wat tot in alle ewigheid strek. Amen.